Here, ons wat U naam op ons lippe neem. Here, ons wil tot U nader. Here, ons wat U naam groot gemaak het. Ons wil by U voete kom sit en ons wil vra, Here, wil U asseblief met ons tyd spandeer? Wil U asseblief diep inkyk in ons harte en in ons gedagtes en in ons lewens en vir ons sê wat ons nodig het om te hoor? Here, woorde wat ons opbou, woorde wat ons bemoedig, woorde wat ons uitdaag, woorde wat ons motiveer. Here, mag vanoggend ons help om U beter te leer ken en om nader te kom aan U wil vir ons, U plan vir ons, nader te kom aan lewens wat U verheerlik, wat vir die wêreld wys, soos die kinders vanoggend leer by die kinderkerk, dat U is sout en lig. En ons is U sout en lig en ons moet U lig skyn en ons moet smaak gee aan die wêreld daar buite. 'N Wêreld wat stikkend is en 'n wêreld wat honger is. Here, U is die brood. Kom gee vir ons vanoggend van daardie brood. En spreek, Here. Ons luister graag. Amen. Right. So, ek wil jou vanoggend iets vra. Sien nou, jy besluit, jy wil kyk na 'n nuwe kar of 'n ander kar. En jy stap en die salesman gaan en hy wys vir jou die kar en hy of 'n kar en hy en is mooi en hy het al die goed wat jy wil hê en die kar kan doen alles wat jy wil hê hy moet doen en dit voldoen aan jou behoeftes en as jy kinders het, is al plek vir karstoeltjies en wat, en as jy boer, dan is al plek vir die goed achter op die bak en vir die hond en vir die arbeid en vir al die rest en so aan en so aan. Ons leef dan in 'n snaakse wêreld, nie. Ons sit die arbeid achter op die bak en ons sit die hond langs ons op die sitplek. Ek net, sê maar net, anyways. Maar, en jy kyk hierdie kar en hy is mooi en hy is goed en hy is great en hy is awesome en jy voel al hoe jy in hom ry en hoe jy in hom sit. En dan sê die salesman, maar die een wat joune is, staan hier. En dan stap hy so om die hoek en dan wys hy vir jou 'n kar vol duike en krake en stampe en die sitplekke is geskeur en as jy hom staart, dan kom die rook so bietjie by die exhaust uit, want hy brand nie so lekker wit soos hy moet wit brand nie. En dan sê hy, nou wie van julle wil daai, jy soek daai tweede kar, jy soek jy eerste een, nie een van ons nie. Niemand van ons soek tweede beste nie, dit herinner my aan daai storie in die Bybel van die ou wat vir die eerste keer gesê, wat vir die pa gesê het, hy soek hierdie dogter, ek dink het was Jamein, was het Jakob, sorry, my vrou ken die Ou Testament beter sê, die Jakob storie en hy, Rachel, Lea, in geval, ek raak confused, maar hy het vir die pa gevra vir die een girl se hand, en toe dra sy sluier op die troudag, en toe sy in die slaapkamer die sluier wegvat, toe kom hy achter die paad om 'n rat voor die oog gedraai, en vir die tweede beste een gegee, die een wat niemand meer wil trou nie. En toe moet hy nog 7 jaar werk vir die beste een. En dan sal die mooiste romantiese lyn in die Bybel is in daai story. Hy moes 7 jaar vir haar werk, maar hy het haar so lief gehad, dit het gevoel soos een dag. Maar in elk geval, ek dink nie die 7 jaar saam met die verkeerde vrou het gevoel soos een dag nie. Dit het gevoel soos 70 jaar. Dis hoekom mense die regte vrou moet trou. In elk geval, nie een van ons soek die tweede beste nie. Jy soek dit nie. Nie vir jouself nie, nie vir jou vrou of jou man nie, nie vir jou kinders nie, veral nie vir jou kinders nie. As ons kom in hierdie lewe en ons sê ek wil op hierdie aarde die beste hê wat ek kan hê, ek wil die beste lewe leef wat ek kan leef. En die Here sê, maar ek wil jou help. Dis wat ek vir jou wil hê. Die Here soek dit vir ons, maar ons het hierdie probleem in ons dat jy word gebore met Psalm 51 vers 7 sê dit, ek word uit my ma uitgebore en ek word as 'n sondaar gebore. Hy sê, ek word, die ou vertalings het gepraat van ek is in sonde ontvang en gebore. En jy het hierdie battle in jou, want en ek gaan vir jou verduidelik hoe dit werk. Nee, jou natuurlike instink, as 'n kind jou karretjie steel in die sandboks, nee, daar by die kleuterskool, dan klap jy hom teen die kop of jy gooi hom met 'n karretjie of jy slaat hom met 'n graaf. Nie want jou pa en ma doen dit by die huis nie. Jy vat my goed, ek slaan jou. Dis nie omdat jy 'n slegte voorbeeld gehad het nie, daar's net hierdie iets in jou
wat wil sê, maar hierdie is myne en ek beklei en ek gaan dit beskerm en slaan is nie reg nie en geweld is nooit 'n goeie opsie nie. Maar tog het ons hierdie geneigtheid en so gaan ons deur die lewe. Nie een van ons, as ons eerlik is, daar's baie ekskuus, daar's dalk een of twee van ons wat sê dis vir my lekker om te werk. Maar as ek vir die keuse gee en vir jou sê, jy hoef nooit te werk nie, jy stap in 'n winkel en jy vat alles wat jy wil hê, dis jou nou. As jy by 'n karhandelaar instap, die kar wat jy kies is jou nie, jy hoef nie daarvoor te werk nie, jy hoef nie te wonder daaroor nie, jy hoef nie papiere te teken nie, hy is jou nou. Klaar, thank you very much. Sit op die bank, doen niks, jy hoef nie te werk nie. Ons natuurlike ingesteldheid is om lewens te lewe van gemak, lewens te lewe wat waar ons al ons drange kan uitkleef. Ek wil soveel as moontlik eet en so min as moontlik doen. En dis hoekom ons stories op die TV het so 600 pound life van allerlei goeders van mense wat met hyskrane uit die huis uit moet gehaal word, sodat doodgaan. Want dis ons natuurlike ingesteldheid is om te neig na eenvoudige plesiere, om te neig na dit wat sonde is, om wraak te neem, is 'n natuurlike drang. As iemand my vrou ooit sou verkrag, mag die Here gee dat dit nooit gebeur nie. Maar Boeta, as jy my vrou vat, gaan ek gee nie om of ek 'n dominee is nie. Ek sal boer jou ry en ek sal reverse en ek sal spin en hulle kan my toesluit. Maar vat, ek is nie groot en sterk nie, ek gaan nie in jou slaan nie, ek gaan net boer jou ry. Dis mense natuurlike instink. Jou natuurlike instink is nie bel die polisie en hoop hulle daag op nie. Jou natuurlike instink is ek sort hierdie ding self uit. Maar die Here sê in die Bybel, moenie egbreek pleeg nie, moenie moord pleeg nie, moenie dit nie, moenie dat nie. Ons het hierdie stryd wat ons aan die gang is. En laas week het ons 'n reeks begin oor Romeine 12 en ons het Romeine 12 vers 1 gevat wat sê, gee jouself aan God as heilige offer, want dit is die wesenlike, die werklike, die mees betekenisvolle wat ons kan doen in ons geloof. Dis 'n redelike reaksie op wat Jesus aan die kruis gedoen het, hy het sy lewe gegee, ons gee ons lewe in ruil. En ons het aan die einde hierdie beeld gehad van, as jy poker speel, dan kom maar hierdie punt wat jy al die chips op die tafel na die middel toe skuif en dan sê jy, dis alles of niks, of ek wen alles of ek stap weg. Maar as jy vir die Here sê, ek sit al die chips op die tafel, ek's all in, dan stap jy altyd as die wenner weg, want die Here gee vir jou alles in die middel. En ons het laas week vir mekaar gevra, as jy all in, is jy bereid om te sê, nie net ek gee my hartjie vir die Here nie, maar ek gee my alles vir die Here. En vanoggend gaan ons 'n bietjie verder aan en ons vra vir onsself die vraag, maar hoe kry ek hierdie beste van God se vir my lewe? So ons lees verder in Romeine 12 en ons lees net vanoggend Romeine 12 vers 2. En ons is klaas met die reeks, ons deur die hele hoofstuk, en as jy jou hele Bybel verloor, hou net vas aan Romeine 12, dit som die hele Bybel op. Romeine 12 vers 2 sê, moenie jou leefstyl aanpas by die gedragsbestrone van hierdie wêreld nie, maar laat God jou omvorm soos klei in die hande van 'n pottebakker, mag God jou vorm en nuut maak, deurdat hy jou denkpatrone vernuwe. Dan sal jy onderskei wat hy wil hê jy moet doen, dit wat werklik goed is, werklik aanvaarbaar is en werklik volmaak is. Dit is 'n verskriklike lang vers hierdie. Paulus was hoogs geleerd gewees en hy was beslis 'n linkerbrein ou en hy skryf sulke lang sinne. My vrou sê ook altyd, as ek vir iets gee om te lees en te spelcheck wat ek geskryf het, dan sê sy, maak jou sinne korter. En daarmee sê ek nie, ek slimmer as Paulus nie, maar die punt is, partykeer dan praat, hierdie is in Grieks, is dit een sin. Verskriklike lang. So Robbie Wessels sal sê, ons gaan jou stap vir stap verduidelik, maar ons gaan nie nou leeu loop nie, so Afrikaanse juffrou dit vir jou stukkies vir stukkie uit mekaar uithaal, so dat ek en jy verstaan, dat hierdie vers, is God se resep, vir die beste vir jou lewe. As jy die beste wil hê van God vir jou lewe, hier's die resep. Een vers, die antwoord, hoe kry ek God se beste vir my lewe? So kom ons begin met die eerste stukkie. Moenie jou leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie. So kom so bietjie anders vertaal en vir jou bietjie beter verduidelik, dan klink dit so. Hou op om toe te laat dat jy soos klei gevorm word deur die invloede en druk van die huidige wêreld. Want dis wat ons doen. Ons gaan leef daar buite en ons laat onsself bepaal deur alles wat om ons gebeur. Iemand sê vir jou, kos gaan jag, dan gaan jag jy. Jy gee nie om wat daar gebeur nie, jy vra nie vra voor die tyd nie, en dan kom jy daar aan, dan gebeur daar goed wat nie lekker saam met jou saamstem nie, maar jy is nou maar in en jy is nou hier en dan doen jy dit nou maar saam. En in plaas van om net te sê, hoorie, maar hoe gaan die dinge werk en hoe pas die dinge by mekaar, en of jy lees die nuus en dit maak jou negatief, en ons, of jy verstaan wat ek bedoel. Geleenthede kom wat
lekker lyk, maar is nie regtig lekker nie. En dan laat ons dat die wêreld daar buite en die wêreldse agenda bepaal vir my en vir jou hoe ek moet leef. Die wêreld daar buite sê, maak soveel as moontlik geld. So wat doen ons? Ons jaag geld. Die wêreld daar buite sê, jy moet so mooi as moontlik lyk. So wat doen ons? Ons gaan gym toe en ek het geen probleem met mense wat nie gym is nie, maar hierdie is my soort crossfit. Daai storieetjies van op en af spring en toue swaai werkie vir my. Nee. Maar ek en jy vat dit wat die wêreld vir ons verkoop. En ons sê, maar dis die manier wat ek moet leef. Dis hoe ek moet aantrek, dis hoe ek moet optree, dis wat ek moet doen. En die Here kom en hy sê, maar dis die kern van ons probleem. As jy God se beste vir jou lewe soek, gaan jy dit nie by die wêreld kry nie. Want dit wat die wêreld hê, ons gaan nou dit uit Jesus se mond uit hoor, dit wat die wêreld wil hê, is in stryd met dit wat God wil hê. En God, wat God vir jou wil hê, is die beste vir jou. Hy het jou gemaak. Hy weet wat jou gelukkig maak. Hy weet wie langs jou moet in die bed aan die slaap raak. Hy weet wanneer moet daar kinders wees en hoe moet hulle groot gemaak word. Hy weet wat hulle gaan word en hoe moet jy dit vir hulle moontlik maak. God weet alles. Hy weet wat se werk gaan jou gelukkig maak. Wat is sy roeping op jou lewe? En hy weet dit. En tog dink ons is slimmer as 'n boom vol eile en slimmer as die Here. En ons probeer ons eie pad volg. En hierdie eerste paar woorde van die vers sê, moenie jou leefstyl laat aanpas by die gedrag van hierdie wêreld nie. So dis 'n negatiewe opdrag, want dit het negatiewe gevolge. Moenie dit doen nie, want die gevolge is negatief. Dan kom hy en hy maak 'n positiewe stelling vir positiewe op positiewe reaksie. Hy sê, maar laat God jou omvorm deur jou denkpatrone te verander. Met ander woorde, die vers sê, of daai woorde sê, maar laat God toe om jou innerlike denke en jou uiterlike optrede totaal te verander deur die Heilige Gees wat oomblik vir oomblik van binne af jou nuut maak en in jou werk en vir jou sê, nie hierdie nie, hierdie. Begin bietjie luister vir hierdie stemmetjie in jou kop. Dis die Here, dis die Heilige Gees. En hoe meer jy vir hom luister, hoe harder word hy. En hoe minder jy vir hom luister, hoe sagter word hy. As ek en jy nie gaan toelaat dat God met ons praat en luister en optree daarvolgens nie, dan gaan jy al meer en al meer weggaan van God se beste vir jou lewe. Dan gaan jy al meer en al meer vasdraai in moeilikheid en skuld wat jy nie wil hê nie en jy gaan iemand langs jou hê wat jy in 'n verhouding mee is wat nie heeltemal goed is vir jou nie of wat ook al. Ons maak verkeerde besluite want ons luister nie vir hierdie stemmetjie wat vir jou sê as jy gaan kuier by vriende, luister daai tweede een of daai derde een, stop. Stop daar. Dan sê jy nee man, nog enetjie. En dis wanneer vreemde vrouens mooi raak en jou spiere sterker raak. Die Here sê nee. Luister vir daai stemmetjie. Hy sê nie moenie drink nie. Hy sê net oor hier daar's 'n punt wat jy nie verby moet gaan nie. En ek weet wat myne is. Weet jy wat joune is? En dan gaan hy aan, dan sê hy, dan sê ek kan onderskei wat God wil hê jy moet doen, dit wat goed en aanvaarbaar en volmaak is. Anders as ek God toelaat om my gedagtes te verander en ek maak dit ondergeskik aan hom, dan sal ek my lewe 24/7, die heeltyd, sal ek ervaar en wys wat dit is wat God se wil is. Wat regtig goed is, wat regtig aanvaarbaar is en wat regtig volmaak is. Die wêreld sê vir jou goed aanvaarbaar anything goes. Nee, seks, soveel as moontlik, so lekker as moontlik, so gereeld as moontlik, getroud of nie getroud nie, ja, gaan jy. Of het 'n man is of het 'n vrou is, maak nie saak nie. Kry dit, is lekker. Ekskuus, ek het amper iets gesê wat kinders nie moet hoor nie. As dit by kos kom, eet tot die kos klaar is, nie eet tot jy genoeg gehad het nie. En so ons dink die goed, baie van die goed wat ons doen is goed en aanvaarbaar. Dit is nie goed nie. Dit is nie aanvaarbaar nie. Dis nie goed vir ons nie. So hierdie vers, as ek hom so 'n bietjie uitmekaar uitgetrek het en hom vir jou weer moet oorsê, dan klink hy so. En dit kan jy self gaan lees as jy wil. Ek gaan vir julle die PowerPoint stuur aan die einde. Ons het 'n probleem. Ek en jy het 'n probleem. Maak gou toe jou oë. Ek gaan 'n woord sê dan kyk jy wat se prentjie kom in jou kop. Duivel. Wat sien jy? Skerp ore, drietand vurk, swart
Party mense sien die duiwel is rooi. Wie sien die duiwel is rooi? Sit jou hand aan in die Party mense sien hom rooi. Ek weet nie of dit brand is in die hel of iets nie, maar vir party mense is die duiwel rooi. Hy is vir my pik swart. En party van hulle party mense se duiwel het sulke soos vlerke soos 'n vlermuis, nê, soos 'n bat. Nê, hy's Batman, nê? En dan het hy natuurlike vurk in hierdie stert met die skerp punt. Ek weet nie wat jou prentjie is van die duiwel. Ek wens die duiwel het so gelyk sodat ek hom kan raak sien. Die duiwel werk nie so. Die duiwel laat trek is soos 'n wolf in skaapklere. Hy lyk alright. Hy dit lyk goed, dit lyk nice, dit lyk great. Maar ons moet met ons beklei teen hom. Hierdie sondige natuur waarin ek gebore is, daarteen moet ek beklei en Jesus het dit so gesê. Jesus het hierdie woorde gesê in 1 Johannes 1 Johannes haal Jesus aan. Johannes was Jesus se disipel en Jesus het hierdie woorde gesê op 'n stadium het hy gesê want alles wat in die wêreld is is die volgende. Die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë, die grootsheid van die lewe. Hierdie goed is nie uit die Vader nie. Hierdie goed is uit die wêreld. Sien, wanneer ek my lewe vir die Here gee, jy weet daai gebedjie bid en jy sê ek is 'n kindjie klein, Here maak my hartjie rein. Amen. Of jy bid en jy sê Here, ek is 'n sondaar, vergewe my sonde. Dankie Jesus dat U vir my aan die kruis gesterf het. Here maak my U kind, vergewe my sonde. Dankie Jesus dat U my verlosser is. Watter gebed jy ook al bid, dan doen ons hierdie ding van ek gee my hart of ek gee my lewe vir die Here. En op daai oomblik, dan gebeur daar iets in die geestelike wêreld. Iets gebeur in my en iets gebeur om my. En dan iets gebeur in die hemel. En die goed wat gebeur is die volgende. My sonde is totaal vergewe. Al die goed wat in my verlede lê is weg. Ek word deel van God se familie. Ek was nie God se kind nie. Ek was nie deel van God se familie nie. Skielik is ek. So wat gebeur as ek God se familie is? Jesus is my boetie, God is my pa. Die Heilige Gees is hierdie stem wat in my is wat met my praat. Ek gaan dit nou-nou sê. En omdat ek deel is van God se familie, wag daar vir my 'n erfplaas. Ek erf 'n plaas of ten minste 'n kamer in die hemel, sê Jesus in Johannes 14. Ek word geneem uit die koninkryk van die duister na die koninkryk van die lig toe. Die Heilige Gees woon in my. God gee sy Heilige Gees en hy begin met my praat. Nou is ek 'n seun of 'n dogter van God en ek is dit omdat Jesus vir my gesterf het. Nie omdat ek grand is nie, nie omdat ek skielik great is nie. Nee, Jesus het gesterf vir my en daardeur het hierdie goed moontlik geword. Maar die punt is daai goed gebeur, maar as na ek my lewe vir die Here gegee het, dan gaan die probleem nie weg nie. Sonde bly deel van ons daaglikse struggle. Ek wil vir jou 'n prentjie skets wat ek hoop jou pla. Sodat jy verstaan hoe God voel wanneer ek en jy nie God se beste vir ons lewe doen nie. Sodat ek en jy verstaan hoe God voel wanneer ons sy hart breek. Wanneer ons sonde doen, wanneer ons dit doen wat teen God se wil is. Nie net huil hy, want jy het hom seer gemaak nie, hy huil, want hy weet waarheen jy op pad is met al hierdie twak wat ons aanjaag. So ek gaan vir jou prentjie teken, 'n storie vertel. Stel jouself voor, die polisie bel jou, jy's getroud, nê? En die polisie bel jou. En jy het gedink, jou man is uit saam met vriende, of jy het gedink, jou vrou het saam met haar vriendinne, 'n bietjie gaan koffie drink somewhere, en die polisie bel jou, hulle sê, luister ons daar by die dam, of daar by die skietbaan, op die pad daar, in die skietbaan toe ergens, het ons afgekom op hierdie kar, en hy daar gestaan, en het very suspicious gelyk, en toe ons met die flits so inskyn, toe kry ons hierdie twee mense, wat so bietjie boop mekaar lê en beweeg. En een van hulle was jou vrou, een van hulle was jou man, en jy sit by die huis en pas die kinders op en sorg dat daar kos is op die tafel of doen een of ander saak en jou huweliksmaat het jy so pas wat jy gedink het jy die aand voor afgegee het en so bietjie tyd te spandeer en me time te hê is actually besig om agter jou rug 'n bietjie rond te kuier. Hoe gaan dit jou laat voel? Hoe voel 'n mens in daai situasie? Ek sê vir jou, ek weet hoe ek sal voel en ek weet beslis hoe my vrou sal voel. Toe Charmaine vir my ja gesê het, het sy gesê ja met voorwaardes. Sy het daai sterretjies gehad, nê? Termes en voorwaardes ingesluit. Sy het vir my gesê ja, ek sal met jou trou, maar jy moet een ding weet vandag. As jy ooit aan my slaan, dan moet jy seker maak jy slaan raak. Want ek gaan terugslaan.
en dan gaan ek jou los. En die ander ding wat sy gesê het, sy het gesê, as jy ooit ontrou is in ons huwelik, dan is het klaar. Is voorbij. Streeps getrek. Van die punt is, en ek het heeltemal daarmee saamgestem, en dis precies hoe ek voel, en dis hoe God voel, want God voel, ek het jou lief, ek wil jou vertrou, ons leef in 'n verhouding met mekaar, sê die Heer. En in die verhouding, wanneer ek in 'n verhouding is met iemand, dan doen ek goed wat hulle, wat wys dat ek jou lief het, wat jou bly maak, nie jou hart seer maak, nie goed wat jou opbou, nie goed wat jou afbreek nie. Dis wat gebeur, en wanneer ek en jy sonde doen, soos ek sê, dan heil God twee keer, die eerste keer heil hy, want hy kry seer, want jy het gesê, jy het om lief, en jou leven wys dit nie, maar hy kry ook seer, want soos 'n goeie pa, wat sien sy kind maak 'n fout, en weet die fout gaan maak, dat hy kind seer kry, en hartseer is, en sy hart gebreek gaan word, of oor 9 maande gaan moeilikheid hê, wat hy nie wou gehad het nie, want hy is nog nie getroud nie, of wat ook al, soos enige pa sien, as hulle kinders die verkeerde keuses maak, en jy sien waai in dit op pad is, en jy raak hartseer, voel God precies dieselfde. Want sien, die probleem is hier, kom ons, pak net gegooi Johannes, daar Johannes teksie bietjie uit mekaar uit. Nee, dit wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vrees, die groot woord daarvoor is hedonisme. Ons doen alles wat reg is, ons doen alles wat goed voel. En dis een van die grootste justifications van LGBTQ movement, is hierdie mense wat sê, die Heer het nie net man en vrou gemaak nie, hy het mans en vrouens gemaak, en vrouens en vrouens, en mans en mans, en mans en bome, en mans en, ek weet nie, ek ken nie eers al die letters nie, het jylle gaan probeer kyk, wat is al die letters, daar is nie manier nie, en as jy met iemand een gesprek het oor dit, dan gaan hulle vir jou sê, maar het voel goed, dit voel reg, dan sê ek, ja, om iemand te skiet wat jou kwaad gemaakt, het voel ook goed, om so groot boelbaar op jou kaart te is, die taxi voor jou inry, om te stamp dat hy daar trek, en jy gee nie om of die mense by die vensters uitvlieg nie, dit voel ook goed, net vir die oomblik, maar die feit dat iets goed voel, beteken nie, dis reg nie. Sien, dis die probleem, ek en jy het hierdie, die Here kom, identificeer het vir my en vir jou, hy sê vir jou, hier is die probleme wat ons mee sit, elke dag, jou vlees sê, kom ons doen wat lekker is, dit as het goed voel, dan is het reg. Ek hoor dat het baie goed voel om dagga te rook, ek hoor dat het baie goed voel om heroïne te spuit, vir daai oomblik. Ek was een keer in my lewe dronk, ek kan nie onthou, dit was per ongeluk, ek kan nie onthou of dit lekker gevoel het nie, ek weet net, na die tyd was dit beslis nie lekker. Toe dit nou afgewerk is, en jou kop is seer, en jy gooi op, en jy kan nie heeltemal onthou, of jy af van jouself gemaak het nie. Maar, dis ons probleem, is jou vlees, die tweede probleem is jou oë. Materialisme, dit wat ek sien, dit wil ek hê, dit waarvan ek hou, dit wil ek hê. En ons probeer om dit te doen, en dit maak dat ons jaag agter goed aan, wat niks saak maak nie, niks. Sy spreekwoord wat sê, jy kan nie hemel toe gaan met 'n venterwaantjie nie, daar's niks wat jy kan saamvat nie, niks. Op hierdie aarde niks nie. En jy gaan lees die boek Prediker, wat Salomo geskryf het, baie slim man, dan sê hy, jy maak jou geld by mekaar, so dat jou kinders het kan blaas. Nee, da's niks op hierdie aarde, wat jy kan saamvat, materieel nie, da's een ding wat ek kan saamvat, die mense wat ek ken, die mense wat saam in hemel toe gaan, dis die enigste ding, wat ek kan saamvat. Ek kan bid vir my vrou, ek kan bid vir my kinders, ek kan bid vir die mense wat ek lief het, en ek kan hoop dat jy die Here kies, en dat ek saam met jou in die hemel gaan wees. Dit is al wat ek kan saamvat. Maar in plaas van dat ons hele leven daarop inspan, om soveel as moontlik van die mense wat ons lief het, saam met ons hemel toe te vat, spandeer ons soveel as moontlik van ons tyd, om die goed wat ek met my oë sien op Takealot, of op al hierdie ads wat pop, en Instagram, en Facebook, en One Day Only, en all the rest, yes, ek moet het heen, ek moet het heen. Hoeveel goed het jy al gekoop op One Day Only, of Verimak, of wat ook al wat in die kaas lê, wat jy nie weet, hoekom het jy dit ooit gekoop nie? Materialisme, die goed van die wêreld, en laaste ding is die grootsheid van die lewe, egoïsme, status, selfgesentreerdheid, ek is belangrik, it's about me,
wat ek bereik, waarin ek op pad is, wat ek agter my naam kan skryf. Mense moet my sien, die titel wat ek het, dis verskriklik belangrik. Jy's nie meer huisvrou nie, jy's ook nie 'n tuisteskepper nie, wat is dit nou, 'n huishoudelike ingenieur? Nee, die tuinhulp is nou 'n tuiningenieur. Ek is ook nie meer 'n dominee nie, ek is nou 'n pastorale ingenieur. Nee, net so dat ons kan titels hê. Vrydag weer 'n gesprek met mense gehad, wat ek nog nooit 'n gesprek mee gehad het nie, en dan, as hulle die eerste keer met my gesprek het, dan sit net dominee voor en agter, dominee, en sê ek is nie 'n dominee nie. Ek is Johan, net Johan. Ek is geen trappie bo jou, onder jou, langs jou, ek is net 'n mens. Maar die wêreld sê, you're the center of the attention, en jy is nie. En dan dink ons, die wêreld draai om ons, en dan raak ons bevoeterd, as mense lelik is met ons. Foei toch, kom uit die pad uit. Die Here moet in die middel staan. Jy moet kwaad word as mense lelik is met die Here. Jy moet kwaad word as mense die Here se naam misbruik. As die jou naam misbruik, sou wat. Nee, jy weet wat die waarheid is, God weet wat die waarheid is. Ons is toch so, ons vat so maklik offense as mense met jou lelik is. Maar ons kan nie geplaag wees as mense die Here se naam uitelik gebruik of nie God se wil leef nie. Jakobus kom, boetie van Jesus, hy kom in die boek Jakobus, en dan skryf hy hierdie woorde. In jou verhouding met God, die nuwe lewende vertaling het vertaal met, in jou huweliksverhouding met God, is jylle ontrou. Besef jy nie, dat vriendskap met die wêreld jou 'n vyand van God maak nie. Hoor wat ek sê, as jy die wêreld gaan aanhou tevrede stel, het jy klaar as vyand teen God stelling ingeneem. Of dink jy sommer maar net, die skrif, die Bybel praat twak as hy sê, God wil die lewe wat hy vir jou gee, vir homself hê. Ander manier om te sê, God wil 'n lewe vir jou hê, wat hom gelukkig maak en jou gelukkig maak, en die beste is wat jy kan hê. Maar nou lewe ons hierdie second best lewens. Hierdie lewens wat 'n constant struggle is, wat gevul is met soveel pyn, soveel frustrasie, soveel moeite, want dis, en 90% van die slegte moeilikheid wat ons het is die gevolge van of ander mense se sondige keuses of my sondige keuses. So hoe verander ek dit? Hier is die praktiese. Kyk na jou mental diet. Is suiker lekker? Sê gou vir my of suiker lekker is. Suiker is lekker, nê? Wie hou van chocolates? OK, ek hou van chocolates, nê? Ek hou van biltong meer, maar chocolates alright. Nê? Kankernavorsers sê een van die gevaarlikste goed is suiker. Wit suiker. Te veel daarvan, very bad. Maar wat doen jy as jou kinders stout is? Of hulle kan nie aan die slaap raak nie? Een van twee goed, jy doop die dammie in die suiker. Julle het dit nog nooit gedoen nie, ek het dit gedoen. Doop die dammie in die suiker, silence. Of jy doop die dammie in die stoupyn, daai groen panado situasie in die stoupyn, daai groen panado, groen mamba, nê? Nee? As jy daar van die Oostrand af is, dan druk jy sommer die kind se dammie in die brandewyn of die cherry. Daar sê, nê? Iets wat lekker is, kan sleg wees vir jou. En is dieselfde met ons mental diet. Ons sit die TV aan, sodat ons kan relax, sodat ons kan ontspan, sodat ons kan vergeet van die wêreld. En wat voer jy jou brein? Wat voer jy jou brein? En dan wonder jy hoekom jou lewe lyk soos die wêreld lyk, of hoekom ons makliker die verkeerde keuses maak. Want ons mental diet, dit wat ek insit in hierdie brein van my, not so good. Misschien God wil my verander. Hierdie Romeine 12 vers 2 sê, laat God toe om jou denke te vernieuwe, jou van binnen af te verander. Dis wat hulle noem in biologie blykbaar metamorfose. So jy word van binnen af verander, en hoe meer die goed binnen my verander, hoe meer word dit uiterlik sigbaar. Hoe nader ek aan die Here kom, hoe meer lyk my lewe anders. Maar is iets wat binnen in my gebeur, voor dit iets is wat buiten my gebeur. So hoe kry jy dit reg? Hier is die resept vir vandag.
En ek som vir jou stuur vanmiddag, as jy op ons WhatsApp lys is, ek stuur vanaand die video uit, gaan ek saam met dit al die notas van vanoggend stuur. Dan kan jy die Bybelstudie gaan hou daaroor vanaand of die res van die week, sodat jy kan leer om God se beste te kry vir jou. Hoe kry jy God se beste? Verander jou mental diet. Ek sê nie jou op TV kyk nie, ek sê nie kanselleer jou Netflix subscription nie. Ek sê net vir jou, kry bietjie balans. Moenie net elke keer jou playlist op jou kar aansit op Spotify of wat ook al, hoe jy ook al jou muziek luister, op Bobby van Jaarsveld en Kurt Darren en Robbie Wessels. Nee, hulle is nice, hulle is great, hulle is awesome. Nee, maar sit so bietjie gospel aan, soms so nou dan. Net vir a change of pace. Net om so bietjie positieve songs te kry. In plaas van, jy luister die liedjie, wys jou muis, luister jy die liedjie wat sê, wys my Jesus. Nee? Verander bietjie die mental diet. En besef dat hierdie stryd is elke dag en elke oomblik. Elke oomblik sê jou lyf en die wêreld sê hierdie kant. En God sê hierdie kant is die beste. En is 'n stryd wat jy altyd gaan doen, maar weet dat jy nie alleen is nie. Filippense 2 vers 13 sê, dis God wat ons gewillig en bekwaam maak, dis God wat ons die krag gee, dis God wat ons sterk maak om hierdie lewe te leef wat God van ons verwag. En die fokus is nie om reëls na te kom nie. Die fokus nie is om te sê, ek moet hierdie en ek moet nie hierdie nie. Die fokus is liefde. Dit is 'n verhouding met Jesus. As my vrou in die aand begin kos maak op die huis, en ek hoor die hond blaf buite, dan staan ek nie op en gee vir die hond kos, want sy is besig, want ek weet, dis iets wat moet gebeur by die huis nie. Ek staan op en ek gee vir die hond kos, want ek het haar lief, en ek probeer haar werk makliker maak, en ek klaar vir die hond kos gegee, dan probeer ek, hopelik as ek onthou, en ek raak nie selfsugtig, en ek gaan lewe op die bank nie, dan sê ek, is daar iets waarmee ek kan help? Kan ek die borde uithaal? Kan ek vir jou iets roer? Kan ek vir jou iets... Ek doen dit nie altyd nie, ek gaan dit erken, en my vrou sal dit ook erken, maar mens doen dit daarom, want die fokus is nie, wat moet ek doen om my vrou gelukkig te maak nie, dis nie 'n huwelik nie, wat moet ek doen om my man gelukkig te maak nie, dis dieselfde met God, dis nie wat moet ek doen om God gelukkig te maak nie, dis wat moet ek doen om te wys ek het God lief, en raai wat, daai goed wat jy doen, om jou verhouding met God te groei, dit maak jou 'n beter mens, dit haal moeilikheid uit jou lewe uit, dit beskerm jou teen pyn en hartseer. God se moenies is als gebou om te sê, jy gaan seer kry as jy daai kant toe gaan. En dit moet my in jou fokus wees. 2 Korintiërs 3 vers 18, maak ek mee klaar. Dis God se droom. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Met ander woorde, God skyn so helder uit jou lewe dat ek donker brille nodig het om vir jou te kyk. Ek sien God so duidelik in hoe jy praat, hoe jy bestuur, hoe jy lewe, dat dit my amper verblind. Die sluier is van ons gesig af weggeneem, hierdie sluier van die wêreld wat sê, nee, moenie die kant toe gaan. Hy sê, nee wat, lig hy ding op, sien die wêreld vir wat hy is. Kortstondige plesiertjies wat jy jaag, wat jy net in die moeilikheid kry, gaan vir God se goal, gaan vir ewige plesier. En dan sê hy, ons word al meer verander. Romeine 12 vers 2, hier van binne af, laat God jou denke verander, sodat jou dade anders word. Ons word al meer verander, om soos die Here te lyk. Met die heerlikheid wat toeneem, na mate die Here, dit is sy gees, sy heilige gees, wat ons die krag gee. Dit is so sad, as jy iemand sien, wat jy 5 jaar laas gesien het, of 10 jaar laas gesien het, en hulle is precies dieselfde. Jy het gekry daar op die kroegstoel, 5 jaar later stap jy in dieselfde kroeg in, en sit op dieselfde stoel. Net 'n bietjie dikker. Nee? Sad. Mag dit nooit die waarheid wees van my of van jou nie. Mag ek elke keer beter mens wees as wat ek gister was. Mag ek elke dag, 'n dag nader wees aan wat God vir my wil hê. En God se plan vir my lewe. Mag ons dit reg kry. En dis God se uitdaging aan my en jou vandag. Romeine 12 vers 1. Op grond van dit wat Jesus vir jou gedoen het, gee jouself as 'n offer. Dis die redelike respons, dis wat ons godsdienst sinvol maak.
En dan Romeine 12 vers 2. Hou op om jou leefstijl aan te pas by die lewe van hierdie wêreld. Laat God jou gedagtes verander. En as God jou gedagtes verander, dan gaan jy agterkom wat is goed en wat is aanneemlik en wat is volmaak. En dit wat goed en aanneemlik is en volmaak is, dit is God se beste vir jou. Dis God se beste vir jou. En volgende week gaan ons aan op hierdie saak. En volgende week antwoord ons hierdie vraag. Is jy moeg vir hard probeer en skuldig voel? Want hierdie fight wat ek en jy fight, dit voel soms of ons 2 tree vorentoe gee en 5 tree terug. En dan voel jy skuldig en dan wil jy nie bid nie, wil nie met die Here praat nie, want dit voel of jy die hele tyd verloor teen sonde. Volgende week wil die Here sê, maar ek wil jou help. Ons gaan die rest van Romeine aanhou lees. God het 'n plan vir hoe om vorentoe te beweeg, hoe om 5 tree vorentoe te gee en dan 2 tree terug. As jy moeg is om te probeer, om 'n nice mens te wees, of 'n goeie Christen te wees, of 'n goeie kind van God te wees, as jy moeg is verskuldig voel, as jy sukkel met hierdie verandering wat Romeine 12 vers 2 van praat, kom ons praat volgende Sondag daaroor, maar vir vanoggend, vra God van jou net dit, wat is dit wat jy inkry? Laat God toe om jou gedagtes te verander, sodat jou lewe anders lyk, sodat jy God se beste leef vir jou lewe. Dit is vir my so hartseer om te sien hoe mense struikel en val in die wêreld en hulle self breek teen hulle eie foute. Dit is so nodig. Kom ons bid vir mekaar, kom ons dra mekaar en help mekaar sodat ons God se beste vir ons lewe kan ontdek. Maar het begin by ek en jy wat vir Jesus sê, kom, verander my manier van dink. Daai wat ek kry wanneer ek gebore is, daai brein hier binne wat sê, sonde is lekker, hy lieg. Sonde is lekker vir 'n oomblik, maar het bring moeilikheid. Dit wat God vra, is dalk soms 'n bietjie moeilik, maar het bring vreugde, ver bo wat jy kan bid of dink. Mag die Heer ons help, mag hy ons denke vernieuwe, sodat ons dade, ons lewens anders lyk, want ons is lief vir hom, en hy is lief vir ons, en ons wil hom bly maak. Amen, kom ons bid saam. Here God, baie dankie. Dankie dat u soveel geduld het met ons. Here, dankie dat u keer op keer vergewe. Here, sorry vir elke keer wat ons agter die begeerlikheid van die vlees aanloop. Elke keer wat ons goed doen, wat ons oor raak sien en wat en ons kry onsself in skuld wat ons nie in moes ingegaan het nie. Here, help ons om gesonde keuses te maak. Help ons om lewens te leef wat nie draai om onsself nie, wat nie egoïsties en selfgesentreerd is nie, maar om U die kern van ons lewe te maak. Here, sodat ons die goed soek wat goed is nie net vir ons nie, maar goed is vir U en goed is vir almal. Here, help ons. Ons is moeg om die twak uit te sorteer van die keuses wat ons gemaak het in die verlede. Ons is selfs moeg om die twak uit te sorteer van mense om ons wat die verkeerde keuses maak en dit affekteer ons lewe. Here, kom maak ons heel. Kom verander ons denke. Kom verander ons van binne af. En mag ons u heerlikheid so weerspieël, mag ons so lyk soos u en praat soos u en dink soos u, dat mense nie anders kan as om u raak te sien. Dat ons nie die shine sal vang nie, maar dat hulle u sal sien en u sal verheerlik. Here, in die week wat voor lê, moeilike dinge lê vir ons almal voor. Uitdagings is daar vir ons elkeen. Wees met elke een van ons en ons geliefdes. Ek wil dink hier aan hulle wat swanger is in ons gemeente. Mag hulle swangerskappe suksesvol wees en gesond wees, end uit gesond wees. Ek wil bid, Here, vir hulle wat siek is in ons gemeente, wil jy hulle aanraak, wil jy hulle genees. Ek wil bid, Here, vir hulle wat materieel swaar kry, wil jy vir hulle planne gee, uitkoms gee, voorsien. Here, wat ook al dit is wat hierdie week vir ons voorlê, ons kinders matrieks wat eksamens skryf,
Help ons, Here. Geef ons krag. Mag ons krag van U afkom en ons antwoorde. Mag ons keuses bepaal word deur dit wat U van ons verwag. Dankie, Here. En nou wil ons U dien met ons offergawes. Ons tiendes, ons dankoffer vir U gee, Here, uit dankbaarheid en met blymoedige harte. Want Here, U sorg so goed vir ons om het net 'n tiende van alles wat U vir ons gee, dankie te sê, is amper niks. So Here, ontvang ons tiendes. Ons bid dit in U naam. Amen. Right, jy kry jou geleentheid om die Here te dien met jou tiendes en jou offergawes. Die Here ken jou battle. Die Here weet waarteen jy beklei elke dag en hy weet een van die grootste beklei is teen jouself. En die Here is saam met jou in die battle. En jy is nie alleen nie. Al voel jy soms alleen. Weet dat God hierdie seën oor jou uitspreek, dat jy sy kind is. En dat selfs al maak jy soms droog, soos 'n goeie pa vergewe hy. En hy sê, kom ons traai weer. God kom spreek oor jou hierdie woorde. En is nie 'n mens wat hierdie belofte maak nie, dis God wat hierdie belofte maak. Ek die Here, jou volmaakte hemelse pa, sal vir jou goed wees, selfs al is jy nie altyd goed nie. Ek sal vir jou sorg, sê die Here. Ek die Here sien jou raak, selfs al kyk jy my soms 'n bietjie mis. Ek gee vir jou my liefde, selfs al is jou liefde vir die wêreld soms 'n bietjie meer as jou liefde vir my. Ek die Here sal jou goedgesind wees, sê die Here. Ek sal jou 'n voorspoed gee anders as wat die wêreld gee. Nie materiële voorspoed noodwendig nie, 'n voorspoed wat ewig hou. So sê die Here, so maak hy hom vas aan jou, want hy is jou vader. En jy is sy kind. Amen.